Ek sit nou vanmôre hier onder die rooi karee met 'n kat wat heeltyd sy stert vir julle wys. Hier onder die rooi karee. Die ou mense het altyd in die ou dae die bas van die rooi karee gebruik om leer rooi te verf. Maar hierdie lieflike oggend hier by die rooi karee laat my nou dink aan my horlosie op Teefontein. Dit het my jare gevat om die horlosie reg te verstaan. Want die horlosie het nie wysers nie. Want tyd op Teefontein is anders as in 'n dorp of in 'n stad. Die tyd op Teefontein gaan saam met die ritme van Moeder Aarde. Moeder Aarde het 'n hartklop en 'n ritme. En dan soggens nog voor dit lig is en die voeltjies begin praat, dan is daar iets aan die groot horlosie van Moeder Tyd wat vir jou sê, jy kan maar wakker word. Die wekker is baie keer die voeltjies en partykeer as jy wakker word voor die voeltjies, dan is dit die wekker van die groot wekker wat vir jou sê, gaan kyk, die dag is aan die breek. So is daar 'n inleiding tot jou dag. Hy vou hom oop voor jou, hy breek en jy besef die dankbaarheid wat mens het oor die kosbaarheid van die dag wat gebreek het. En so gaan jy deur die dag en jy volg die son. Die sonpanele het my so goed geleer van waar trek die son nou. En so stap die horlosie aan. En as die son hier na die weste kant toe sak, laat hy begin sagter word, sy lig gouer word. Dan sê die groot horlosie vir jou, dis tyd dat jy soos die hoender op jou steier gaan klim. En dan kom sit ek hier onder die rooi karee en ek kyk hoe sak die son. En dan sê ek met 'n groot dankie dat die son vandag oor my ook geskyn het, al was hy nou bietjie warm. Dat 'n mens die voorreg besef van die son wat opkom en die son wat sak en jy hou hom dop. En nou wil hierdie kat oor my skouer loer. Ai, Salvador Dali, dis nou sy naam. Hy wil ook deel wees van die video. Maar anyway, ons gaan aan. En die horlosie op Teefontein gaan ook baie saam met die diere. Hierdie Salvador Dali wat nou vir my so henner. Hy sal vir jou 3:30 sê, hoor hier staan jou horlosie want ek wil nou kos hê. Die kalkoene en die hoenders, soggens as ek daar inkom in hulle kamp, dan sê hulle vir my, ek is bly jou horlosie werk daarom nog. Of as ek die oggend bietjie laat is, dan sê hulle, jou horlosie het weer vanmôre nie gewerk nie. So die horlosie gaan oor die behoefte van die dag. Die diere wat kos kry, jy wat jou ontbyt, jou middagete, die merkers deur die dag. En die son wat oor jou hang en oor die blou lig skuif, is alles deel van die wysers van die groot klok van ons moeder natuur. En as die aandskemering kom en ek voel die dag daar, dan sê ek my dankbaarheidslied wat ek vanmôre gesê het, toe die dag so vrygewig oor my gebreek.